Het jy al ooit gewonder hoekom sommige take genoem word projekte? 'n Projek is 'n tydelike poging wat daarop gemik is om 'n unieke uitkoms te skep. Dit het 'n duidelike begin en einde, spesifieke doelwitte en duidelike vereistes. Projekte is noodsaaklik vir innovasie. Hulle help met die skep van nuwe produkte, dienste of uitkomste. Om hul struktuur te verstaan is noodsaaklik in projekbestuur. Dit behels die toepassing van vaardighede en tegnieke om bereik doelwitte deur beplanning, uitvoering en monitering vir sukses. Doeltreffend. Projekbestuur verseker doeltreffende gebruik van hulpbronne. Dit gaan oor die bereiking van doelwitte binne omvang, tyd en begroting wat noodsaaklik is vir organisatoriese sukses. Projekbestuur is die sleutel tot doeltreffende bereiking van doelwitte en verseker dat projekte voltooi word binne omvang, tyd en begroting, grootliks bydra tot organisatoriese sukses. Ten slotte, die begrip van projekbasiese beginsels is die sleutel tot suksesvolle uitvoering. Hierdie definisies lê die grondslag vir die verkenning van bestuursprosesse. Dankie dat u by ons aangesluit het.